Goeiemôre, ek is Carel Steyn van Rovic Leers. Ek is by die tegniese en ontwikkelingsafdeling. Ons wil graag vanmiddag vir julle die nuwe Krone-dubbelknoper demonstreer en wys hoe dit werk en wat verskil teenoor die vorige model. Die belangrikste verskil tussen hierdie knoper en die vorige generasie is dat die knoper se bilhoek is nou gesplit. Met ander woorde, ons kan die knoop kan by die bilhoek uitgaan. Ons het nie meer die klein stukkies tou wat agterbly wanneer die tweede knoop gemaak is nie. Ons sny die tou met ander woorde net een keer. So daar's bietjie minder vermorsing. Ons het ook nie kontaminasie van die materiaal. Anderswoorde daar's geen klein stukkies tou wat in die op die baal lê nie en wat ook nie moontlik deur die diere geëet kan word nie. So op die model kan ons sien dat ons simuleer 'n baal wat gemaak word. En dan wanneer die eerste knoop gemaak word, kom die onderste naald boontoe. Hy tel die boonste tou op. Die tou word binne in die twineholder geplaas. Ons maak die eerste knoop. Daar's die eerste knoop klaar gemaak. Hier kan julle sien. So dit is die baal wat in die masjien was wat ons nou geëindig het. So die eerste knoop is klaar gemaak. En dan die tweede knoop wat ons maak is die begin van die volgende baal of die nuwe baal. En dan wanneer hy gemaak is, jy kan nou sien daar as jy dalk hier net 'n close-up kan vat, kan jy sien daar dat die knoop is eintlik nou 'n loop knoop wat ons maak, nou daar's nie 'n off-cut nie. Hierdie gaan dalk 'n beter illustrasie wees. Hier kan jy sien, hier is die tradisionele knoop wat normaalweg in die masjien gemaak word en dit is dan die nuwe knoop op die tweede knoop wat ons maak. Jy kan sien dat die loop dan binne nog in die knot binne in die knoop sit. Dit is 'n baie sterker knoop wat gemaak word en daar's glad nie meer daai klein stukkie tou of kat wat agterbly op die masjien nie.